Ek dink nie Royal se krewe het geweet wat hulle getref het vanoggend toe die kreefseisoen begin het nie. Kort na 8 is bote uit, duikers is uit hierso tussen die bamboes. En die kwotas is bittergou vol gemaak. Gooi net met snoekoppe uit, ja. Met snoekoppe as as. En dan trek jy wanneer jy dit op na so 5-6 minute, jy maar trek. As jy te lang vat, dan vriedel jou nog jou koppe op voor jy daar kom. Ek het permit gaan uithaal op die vrienden by postkantoor. En toe ek terugkom, is my vrienden al reeds geloons al. En nou wacht ek maar vir hulle. Misschien bring hulle vir my 4 krewe. En ek sit met 'n permit en niks krewe nie. Snoes jy loose.